laat u op, deur ons straal ons openbaar te schijn, helder geloof. Welkom bij vandaag, ze kijk je koninkom oordenken. Vandaag se thema is, die Messias word verwerp en een ander koning word aanvaard. Ons leven in een wereld waar al soveel rebelse goed aan die gang is en waar mense opstond in allerhande overhede en hoër autoriteit. Ons kyk net na ons regering, na die departemente en na klomp salarisse en goeders. En dan hoef ons nie te wonder oor of al een bose geest van rebelse goed aan die gang is nie. Wel, ek wil vandag met julle kom praat oor die deel waar Zacharia een profesie gekry het oor Jesus' leven en waar hy as koning gaan kom en hy verwerp gaan word. Ons lees die story in Johannes 19 vers 14 tot 15. Maar hulle skreeu, neem weg, kruisig hom. Pilatus sê vir hulle, moet ek julle koning kruisig? Die owerpriesters antwoord, ons het geen koning behalwe die keizer nie. En die hele story word saamgevat waar mense Jesus' eie volk hom gekruisig en verwerp het. En vandag moet ek en jy daar besluit maak, dat ons nie Jesus gaan kruisig en verwerp, maar dat ons Jesus gaan aanneem en tot die beste van ons vermoë sal doen, om een leven in volheid saam met hom te leef. Kom ek bid vir ons. Here, my gebed vir oggend is dat jy elke persoon met hierdie video kyk, dat hulle ontmoeting met Israel, Here, dat hulle regtig 'n brandende passie vir Israel ontwikkel, Here, en dat hulle Israel aanvaar en sal aanneem, Here, as verlosser en saligmaker oor hulle lewens, Here. Ons bid dit in Jesus naam. Amen.